Goeiemôre julle. Ek weet dit is soos 'n lang tyd en ek moet seker my self try explain. Ek weet dit is soos 'n lang tyd wat 'n lang tyd terug wat ek 'n polls gemaak het op Instagram. Wat ek gesê het ek sal meer video's op in Desember maak. Dis nou al die 17de van Desember en die YouTube channel is droog. Sorry, ek is besig om vir my breakfast te maak. Lekker breakfast te maak vir vanoggend. Maar die rede hoekom dalk hier reg iets interessant gebeur met my, nee. Soos ons het dis maar net hier hele Desember, maar net lekker chill. Ek het begin gym. So ons het maar net lekker begin chill en dis in die week waar daar eintlik iets gebeur het wat ek nou nie soos proper video's het daaroor nie. Ek sal dit seker in edit. Of nie, miskien as ek te lui. Maar ons was die Queen's Battle in relay. Maar ek gaan maar vandag vlog en kyk maar wat gaan aan. As daar iets vandag gebeur, sal ek dit afneem. Of anyway, as ons op chill maar net by vriend se huis. As dit ook fine, maar ons gaan maar aan. As daar iets môre gebeur, sal ek dit afneem en seker insit in hierdie vlog so. Ja, geniet het maar en dan sien ek vir julle. Sien ek nou net of ietsie, ek weet nie. Bye. Okay, brekkie is nou klaar. Okay, maar net dis net simpel eier en brood met 'n morning shake. Vir die wat wonder wat dit is die MPL Platinum Whey, die chocolate is die chocolate ene. Is chocolate en nog ietsie so aan 'n neterige ding. Maar dis 'n lekker een. Dis my laaste van daai. Jy kan dit by Dis-Chem kry. So, sit nou maar net hier so. Kyk bietjie YouTube en gaan maar aan. So maar vir verder van die res van die dag en dan sal ons maar bietjie kyk wat gebeur vandag. Ek hoor my pa gaan nou ry. Hy gaan haal 'n trailer wat ek en hy moet soos help bou. So ja, ietsie wat ons gaan met sois en grind. Ek is seker of jy geïnteresseerd is daarin nie, maar ja, ons gaan dit maar nou net doen en dan sal ons ek gaan dit maar nie wys nie. Dis nie iets regtig interessant hier so. Ons gaan dit doen dan sal ek by Stefan miskien hoor of hy iets vandag wil doen of nie. Okay, so ja. Hallo julle. Dit is die volgende dag en gister het regtig niks gebeur hier met my. Ons nou net gesien breakfast eet. Dit was gisteroggend geweest. Het regtig niks gister gebeur nie, behalwe gisteraand het ek in 'n paar pelle manne net lekker gechill. Maar vandag gebeur daar ietsie wat en nogal lekker gaan wees. Daar is 'n ou in Bavis of 'n oom kan ek maar sê. Hy is baie bekend vir sy motor racing. So hy is baie bekend met vir sy motor racing soos hy speel elke liewe motor racing event in die jaar op sy huis daar. So, hy het my genooi om vandag in sy rallykar te gaan ry. Dit was net so 'n fun day. En ek het 'n plas want so ek het besluit om my pa saam te vat, maar my ma gaan ook saam gaan. Om dit af te neem, so ek kan vir haar vra. So ja. Hooplik gaan vandag lekker dag wees en ook 'n suksesvolle dag. So ja, bye. Vir die rally. Ons gaan vandag of ek en my pa gaan vandag in die kar ry. Waar ons gaan lekker wees. Die ervaring. Die ervaring van we're going to watch them race. Or not race, but drive. Yeah. Yeah. It'll be nice. Hallo. Kan ik klaar is ja.
pits. Hulle check nou eers alles gou verdeer. Talk to me. Nou, ons gaan die nou rit. Kar klim. En dan vat ons een rij rond op die stage. Wat nou gaan baie lekker is. Recht voor die bezigheid. Yes. Okay. Dit was een baie lekker experience gewees. Ons het dit was een vinnige stage, 3 minute stage. Ek dink ek gaan clips inkry van dit. Van die mense, hulle het dit gerekord in die kar, so dan kan ek sal ek dit ook miskien insit as ek dit kry. Hulle sal die op die einde sien. Yes, editing gaan moeilik wees, maar okay. As hulle vrou kom, ek in 'n Wendy huis, ek en my vriend het hier wel meestal hy, maar as het hier die streaming room gebouw vir die van die afgelopen 2 weeks, ne? Vir die afgelopen 2 weke het ons hier die gebouw. Hy sê dat dit is eindelijk goeie, dat ek moes dit eindelijk gevlog het, maar as jy dom is, moet jy maar voel. Ja, wel, dit was 'n lekker dagje gewees, en ons sien julle weer wanneer ek begin actually meer vlog.
So, sien julle weer op die volgende en so, cheers, goodbye.